Goedemorgen, broers en zusters. Allemaal wat met al lekker warm in je lijstje zit. Ons is voor mij nou lekker om met u daar te kan praten. En ek sal wel eerder gehad het dat u allemaal hier samen met my in die kerk is. En daarom het ons ook gevoel, ons gaan nou eersdaags gaan ons die dienste opstel. Ek sal een aankondiging in dit doen. En dan gaan ons, ek sal later mooi in die gemeente verduidelik wat ons gaan doen. Maar ons gaan binnenkort ons dienst toe opstel en die bid hier dat ons zo gauw mogelijk weer terugkom. Nou normaal toe, ek mis die dienste, ek mis die muziek. Ons het ook nou vrijdag die begrafenis gehad van Monty. En was voor mij nou lekker om hier te kan wees samen met die diebares. Het was baie hartseer begrafenis en ons al so jammer ons hele gemeente kon nie daar wees nie. As gevolg van die reëls en regulaties. Van hierdie lockdown, maar het is lekker om weer die muziek te horen. En ons het gevoel, nee, jy nou, die gemis is te groot, ons wil die eerstdaags gaan ons begin. Aan een en elkeen vanmorgen, welkom bij hierdie uitsending. Ons is blij hier saam vanmorgen, en ek glo, jy gaan het genieten, en ek glo, die woord sal ook tot met jy spreek. Ek wil ook die gemeente weer herinner daaraan, dat woensdag gaan ek weer vast. Ek wil vast vir ons land, ek wil vast vir die politieke omstandighede in Suid-Afrika. En ach, ek wil vraag vir allemaal wat vanmorgen na my luister, as jy kan, kom ons maar woensdag of vastdag. En ons sit jou kosties op sy, ons eet nie woensdag morgen nie, jy kan dan hierna 5 weer eet, maar ons sit die dag sy kos op sy, drink baie water, is gezond om water te drink, en dan vast ons vir die dag, ons vast vir die politieke omstandighede in Suid-Afrika. Ons as kinders van die Here moet die verskil bring. Ons as kinders van die Here behoort hier ons invloed. Want waar het ons invloed? Ons het enigste plek waar ons invloed het, is in die Koninkryk van die Hemel. Is invloed in die Hemel, by God die Vader. En daarom kom ons vast as een volk, en vast woensdag saam met my, en vast ons voor die Here, vir die politieke omstandighede in Suid-Afrika. En dit sluit in die plaasmoorde, en al die dinge wat daarmee gepaard gaan. Ek wil ook vir jy net sê, rassehaat is sonde, en ek hou my nie daarmee op nie, ek hou my nie op met politiek, en ek staan geen partij voor nie, ek gaan vast soos een goeie kind van die Here, vir my land, vir ons eie toekomst. Nou die baar is vast saam met my, baie dankie vir jy wat al reeds gevast het, en aan die wat verjaar het, hierdie week baie geluk aan jylle, geluk met jylle verjaarsdag, speciaal op Emmanuel, met jou verjaarsdag, baie baie geluk, ek het vir hom geluk gesê, maar afgeval nogthans, baie geluk oor, hy word vir my al, word nou nie ouwer nie, hy word eindig jonger, hy is prachtige jongman. Baie geluk, broer Manuel, en dan vir ons gemeente, ons verlang na jylle, ons is lief vir jylle, en ons glo, jylle dra een en elkeen uit. Ek wil vanmorgen, maar ek wil vanmorgen met u kuier uit die woord, en ek wil graag ietsie aanhaal, so meer verhalende preek, oor dit wat gebeur het jare gelede. En my thema vanmorgen is, bereik jou droom, deur vol harding. Maar baie maal het ons vir onszelf een droom voor oor gehou. Ek onthou toe ek een jongman was, was my grootste begeerte om vir God te gaan werk. Dit was, die Heer het my geroep van jongs af, en dit was my begeerte. Maar ek het ook electrician geword en aangegaan met my leven, totdat die Heer my geroep het, en totdat dit vir my moeilik was, en die pad vir my opgegaan het, om vir die Heer te gaan werk. Dit was my droom. Dit was my hartsbegeerte. Nou vanmorgen is daar so baie mense, kinders van die Here, met verskeie soorte van drome. Here, ek wil so graag vir u dit gedoen het. Of Here, ek wil so graag dit bereik het. En baie maal dan kom een mens nie na by die droom uit, wat jy vir jouself gestel het nie. En die duivel kry reg om een mens te beroof van dit wat jy graag wil hê. Nou luister vanmorgen saam met my. Ek gaan vir jy lees, hier uit die woord van die Here, en jy kan dat saam lees, of net geduldig luister, is 1 Samuel
1 Samuel 17 vanaf vers 51. 1 Samuel 17 vanaf vers 51. En dit gaan oor 'n baie, baie bekende gedeelte. Jy sal dadelijk agterkom. Dit gaan oor Dawid. Daarop het Dawid gehardloop en by die Filistyn gaan staan en sy swaard geneem, dit uit sy skede getrek en hom van kant gemaak en hy daarmee sy hoof afgekap. Toe die Filistyne sien dat hulle held dood was, het hulle gevlug. Toe het die manne van Israel en van Juda hulle klaargemaak en gejuig en die Filistyne agtervolg tot by die ingang van Gat en tot by die poort van Ekron, sodat die gesneuwels van die Filistyne gelê het op die pad van Saran en tot by Gat en tot by Ekron. En daarna het die kinders van Israel teruggekom van die hewige agtervolging van die Filistyne en hulle laar geplunder. En die hoof, skuis nog, en Dawid het die hoof van die Filistyne geneem en dit na Jerusalem gebring, maar sy wapens in sy tent neergesit. Tot sover die woord van die Here. Baie bekende gedeelte van Dawid toe hy die oorwinning behaal het oor Goliat. Goliat was 'n man wat 3 meter hoog gestaan het. En Dawid het met die slingervel, klippie in die slingervel om, het hy hom getref in die voorhoof en hy dood neergeslaan, sê die skrif. En hy het sy eie swaard uitgetrek en sy hoof daarmee afgekap. En toe was daar chaos. Die Filistyne het gevlug en Israel het hulle agterna gesit en vir bykans 30 kilometers het hulle die lyke van die Filistyne gelê, vir bykans 30 kilometers, hulle het hulle van agteraf ingehardloop en hulle het hulle doodgemaak, regdeur tot by Gat, waar die boot sê, vir dit is bykans 30 kilometers, het hulle onder hulle, onder hulle gemaai, soos ons sal sê, en teruggekom, en hulle het in die tente waar die Filistyne gewoon het en gebleid vir die dag met die belering, het hulle geplunder en alles wat kosbaar is, het hulle gevat, en dit het 'n dag geword van 'n wonderlike oorwinning, 'n wonderlike oorwinning, en Dawid was ook saam met hulle. Hy het ook dit geniet, hy het ook, in een hand het hy daar die reuse kop van Goliat gehad en ander hand die swaard. En hy het gehardloop, hy het die swaard gaan neersit, die wapens van Goliat, in sy tent. Maar die hoof van Goliat het hy gevat na Jerusalem. Nou, die skrif meld dit net, hy noem dit net, maar in die werklike lewe was daar nog nie 'n Jerusalem nie. Die dorpie se naam was Jebus. Jebus. En dit was op 'n berg heel hoog, baie hoog, onbereikbaar hoog. En die Jebusiete het daar gebly. En die geskiedenis leer dat Josua het daai dorp ingeneem en het hom afgebrand. Maar die Jebusiete het teruggekom want Israel het nie hom besit nie. En hulle weer daar gaan woon. En hulle het daar 'n vesting gebou. 'N magtige vesting, omdat hy so onbereikbaar hoog was, op 'n berghelling, het hulle pragtige uitsig gehad, en die vyand kon nie naby hulle kom nie. En daai het 'n magtige vesting gewees, en in al die tyd van Saul, en van die rigters, en ook van Saul, kon hulle nooit hierdie hoogte inneem nie. En daar het daar baie keer een sielkundige oorlog afgevoer, het die hierdie Jebusiete was besig met een sielkundige oorlog teen Israel. En jy kan daarvan lees in 2 Samuel 5, en kan jy gaan lees daarvan waar hulle gesê het, dat die blindes en die krepeles sal verdedig van haar bo af, want so veilig is hulle daar bo. Maar eintlik gaan dit baie verder net as die gesegde.
Dit was jare se ding wat hulle gevoer het, soos die kinders wat hulle gevoer het. En die blindes word eindelijk verwijs naar Isaac toe. Een van die aartsvaders van Israël. Geloofsvader Isaac. En Isaac, weet jy, was op zijn oude dag blind. En dat Jacob hom so bedrieg het. Dit verwijs eindelijk naar hom. En Jacob weer in die andere hand. Het die nacht geworstel met die engel. En die engel het hom geslaan op die hipbeen. En hij was mank. En hij het mank daarna geloof. Voor baie jaren, onthou, hy was nie oud, hy was redelijk jong nog. Toen zei mank. En dit was eindelijk die gespotterij. Wat verwijst het naar Isaac en naar Jacob. Toe, en dit was so'n sielkundige oorlog wat hulle teen Israël gevoer het. Kijk, waar kom julle uit? Julle vaders was, een was blind en die ander was lam. Dit was die ding wat hulle gedoen het. En hulle het so'n sielkundige oorhand gekry oor Israël. Maar dit lyk vir my David, hierdie jongman David, toe hy teen Goliath geveg het, was hy maar 16 jaar oud. Tussen 16 en 17 sê hulle was hy oud. In ander woorde, hy was 'n 16-jarige seun. En ons dink baie keer jong mense weet niks. Maar hierdie jong man daar in agter die skaap in die veld, moes hy baie gehoor die politiek van die tyd gehoor het. Hy moes gehoor het dit wat aan die gebeur is. En hierdie jong man kon nie verstaan dat hulle wat hierdie land Israël beërf het en ingeneem het, nou onder die juk van die Filistyne moet wees nie. Hy kon nie verstaan waarom heers die vyand terwyl die kinders van die Here moes heers nie. Dit gebeur ook in hierdie tye wat ons in leef. Baie maal is die vyand en die oorhand oor die kinders van die Here en dit moet eintlik andersom wees. En hier lyk my as 'n jong man was hy ook bewus van hierdie dorpie, wat later Jerusalem geword het, hierdie dorp, waar die Jebusiete gewoon het, Jebus, en hy moes geweet het van hierdie vesting, hierdie machtige vesting, wat hulle daar gehad het, en allemaal moes daarvan gepraat het, en hulle het allemaal gelei onder die bespotting, van die mense, jy weet, en lyk my hier in sy kinderhart, of die Heere dit so speciaal toegelaat het, het daar een droom gekom, en het daar een begeerte ontstaan, dat hy gaan hierdie berg, hierdie vesting, bergvesting, gaan hy eendag inneem, en hy gaan het syne maak. En hy weet hoe hy Goliath verslaan, toe vat hy die hoof van Goliath, die Bybel noem het net so in die terloops, en hy loop 18 myl, na Jebus toe, 18 myl, die Bybel sê Jerusalem, onthou Jerusalem het nog nie bestaan nie, hy het nog nie die naam gehad Jerusalem nie, hy loop 18 myl, loop hy nadat hulle teruggekom het, nadat hulle die vijand geagtervolg het, nadat hulle duisende doodgemaak het, hulle was moeg, nadat hulle geplunder het, die tente van die Filistyne geplunder het, en die ander sien gaan rus en gaan eet en gejuig en gekuier. Toe stap hier een jongman, 16 jaar oud, een 16-jarige jongman, stap hy met die hoof van Goliath, 18 myl, na Jebus toe. En het in die nacht sien daar aangekom, en het uit die plekje gaan soek waar hy die hoof kon neersit. Hy kon net achter een bosje gaan neersit nie, maar hy moes hom op een plek neersit, waar daai Jebusiete, daai vesting daarboe, dit kon sien. Hy moes hom seker een spies daar in die grond gedruk het, en hierdie hoof gevat het en hom op daai spies gedruk het, of dit nou een hout was, of wat was, maar hy hierdie ding laat kyk hierdie gezicht na die vesting toe, en dit was blijkbaar op die hemel, beide kant Jebus, het hy, alle woorde, beide kant Jerusalem, het hy hierdie hoof gaan neersit, dat hy kyk in die richting van Jerusalem, waar dat die tyd toe Jebus was. En in ander woorde wat hy eindelijk vir hulle gesê het, in die nacht, julle moet kyk na hierdie kop van Goliath, ek kom terug, en ek gaan hierdie vesting
inneem. Dit was sy begeerte. Ek kom terug. En weet jy, hy sê, ek kom terug en ek dink in die geestelike realm. Ek dink in die gees. Het daai ding wat daar gebeur het, daai manifestasie, as ek het so kan noem, 'n skokgolf reg deur die mag van duisternis wat gaan, tot binnen in die doderyk, tot in die poorte van die hel, het daar 'n skokgolf gekom van 'n man, 'n 16-jarige seun, wat gesê het, en wat hierdie manifestasie uitgevoer het, en die kop wat kyk het, op na Jerusalem, op na dat jy besit het toe wat hierdie vesting gehaat het, en vir hulle daardeur laat, daardeur deur sy handelinge, het hy vir hulle die boodskap gestuur, ek gaan hierdie vesting kom inneem. Jare het gekom, en jare het gegaan, David het gevlug vir sy lewe, agter sy eie mense, Saul wou hom ombring, Saul wou hom hoeveel keer, amper, was David in die hande van Saul, en dan was hy dood, maar God het hom gehelp, en bykans 15 jaar, is so 'n bietjie kan verskil, en die jare is so, het is nie 100% seker hoeveel nie, maar so ek dink oor en om, en by 15 jaar later, toe word David gesalf, as koning oor Israel, en David gaan, met sy 400 man, en hulle val, hierdie vesting van Jebus aan, hulle enigste manier hoe hulle hier kon inkom, hulle deur die waterkanale ingekom, deur die watertonnels, en die Engelse Bybel noem het deur die gutters, het hulle gekom en hulle het hierdie vesting verower, en uit hierdie aanslag is die leiers van die toekoms van Israel gebore, daarin, wie julle is my so mooi, vanmorgen het ek so baie begeertes gehad, my Here, vanmorgen leek hier in die gutters van die lewe, Here, ek moet vandag, 8 jaar, het ek so begeer, om vir die Here iets te kan doen, maar die duivel het reg gekry, om my in die modder in te druk, ek leer die modder voor, maar wie hulle allemaal, en David in kluis, wie jy, hoe kan jy daar die vesting inneem, is dier die modder voor, daar was nie ander manier nie, was ons nie allemaal in die modder voor nie, was ons nie allemaal in die modder slik, soos die liedjie sê nie, daar Engelse koortjie sê, he took me out of the miry clay, he put my feet on the rock to stay, ek was ook in die modder slik, ek was ook in sonde vastgevang, ons was, wie van ons kom met hier die gutters nie, Heer, ek is in die gutter vanmorgen, het ek vir jou een woord van die Heer af, of voel jy vanmorgen, en jou met die Engelse woord wat ek gebruik, gutter, jy leen die gutter, hoor my, dat jy kan nog daar kom hoor, alle moes dier die gutter kom, om daar vesting in te neem, hulle moes dier die gutter kom, en hulle het het gedoen, en hulle neem die vesting in, hulle het met die Jebusiet het met hulle gespot, maar die gespot het nie gehelp nie, toe hulle boe deurbreek, toe sneeuwel die vijand, en hulle bring hulle om, en David neem Sion in besit, en hy begin die dorpie uitbou, en hy noem hom Jerusalem, Jerusalem, dit was die stad van David, dit was David se eiendom, Israel het nie vir Jerusalem geveg nie, dit was David, saam met sy eie manne, wat hom verower het, en wat die oorwinning behaal het, hy is nie gekoop nie, weet jy, Jerusalem was reg binnen, tussen Benjamin en Juda, hy het skeiding gebring, hy het op die grense tussen die twee gebring, daar vesting, wat daar was, dier die Jebusiete, het Israel verdeel in twee, jy sê nou om wat hulle nooit in besit geneem nie, wanneer daar verdeeld het in huis kom, dan begin die duivel aan skep hy, een sterk vesting, en hy saai dood daar dier, vanmorgen, wil ek jou sê, neem die vesting in, verbreek het in die naam van Jesus,
Sê het lang genoeg duivel wat jy in my huis geregeer, maar vanmorgen klim en staan ek op uit die gatters uit, uit die molle sluit uit, en ek neem hierdie vesting in vanmorgen. En dit word die stad van David. En daar is die paleis van David gebou. Koning Salomo het gekom en het die heilige tempel daar gebou. Die heerlijkheid van God was so in die tempel, dat die aarde gebewe het en die mens kon nie staan vanwe die heerlijkheid van God in die tempel nie. Dit was die heilige plek tot hierdie dag. Veg hulle om die behoud van Jerusalem. Aan die een kant trek die vijand, aan die andere kant is het Israël, tot hierdie dag toe. So rukkie gelede, jaar of wat gelede, toe gaan president Donald Trump en hy verklaar Jerusalem die hoofstad van Israël. Een profetiese ding wat gebeur het, want dit was die hoofstad, dit was die stad van God, wat tot in die hemel gebeur weer galm het. Maar vanmorgen, wie wil ek jou vertel, dat iets gebeur duisende of eerdere honderde jare daarna, toe kom Jesus op hou eselkie sy rug, dat hy sal een dorpie ingerui, en hulle roep Hosanna, Hosanna, wie en hulle gryp hulle kleer, en hulle gooi het voor hom, in palmtakke, en hy rui met die eselkie die dorpie binnen, en die ver daar vandaan, in die tuin van Getsemane, ek was daar, toe neem hulle hom in gevange, en hulle vat hom naar die paleis toe, en sy smarte begin, en hy word tot die dood toe veroordeel, deur Pontius Pilatus, en hy word uitgelei, een nacht van smarte, deurgegaan het, en geslaan is, en gewoon is, en op hom gespieg is, en die kruis die op sy skouer, word hy uitgelei uit Jerusalem uit, en op een hemel, buitenkant Jerusalem, het daar drie kruise gestaan, op een, ek weet nie hoe ver was dit van die plek, waar David die hoof van Goliath neergesit het. Jy sien David, jy sien David, het nie geweet wat so belangrike plek hierdie gaan word in die toekomst nie. David het nooit besef, hier op een hemel gaan daar een kruis staan, wat die sonde las, en die sonde van die mens gaan wegneem nie. Wat ten volle alles gaan betaal, die sonde skuld, dis die woord wat ek soek, die sonde skuld van die mens gaan betaal nie. Daai dag, toe trap Jesus op die kop van die slang, en ek wonder hoe ver van die plek van Goliath was dit, waar Goliath sy hoof gestaan het. Ek wonder maar net so by myself. Daai dag, toe word die hoof van die slang verplette, en Jesus in die hakskeen gebyt volgens die woord, maar weet julle, hy stel die vijand in toon, hy oorwin hulle, hy betaal die skuld ten volle, hy behaal die oorwinning, tot binnen in die doderheid stap hy, tot binnen in die poorte van die hel, en hy sit mense vry, die woord is vol af, en ek wil nie hoeveel af uitbrei nie, en hy vat die sleutels van die dood, weet julle, het alles begin, in een begeerte van een hart, van een seun van 16 jaar oud. Wie jy tot hierdie dag, en die skrif gaan nog verder, en die Heere sê daar kom, en nie by Jerusalem, wat uit die hemel, gaan neerdaal. Jy sien, dit is my so hartseer om te dink, Jerusalem was die stad van David, dat het aan David behoort, Jesus, hulle noem hom die seun van David. Dit was eindelijk Jesus' stad. Moes eindelijk syne gewees het. Hy was die seun van David. Hy is die nageslag van David. Streng gesproke, moes hulle vir hom die stad opgerol het. Hy gesê, kom in, dis jou vaderse stad hierdie. Die stad Jerusalem. Maar hulle het hom gevang en hom doodgemaak. Maar dier die hand van die Heere is hy opgewek dier die kracht van die Heilige Gees. En na drie dae het hy opgestaan. En wie hy het opgevaar na die hemel. En het gaan sit aan die rechterhand van God die Vader.
En die Bijbel sê, hy tree vir ons in. Hy is nou persoon wat intree. Here, daar is my kind. Daar is my knig. Help om, Here. O Vader, help om. Wie jy, ek wil vanmorgen vir die volk sê, die duivel het so reg gekry om een mens so plat te slaan, dat jy voel soos een overrumpie. Jy is so plat geslaan, jy voel daar is geen toekomst meer nie. Jy voel so verneder oor dit wat oor jare oor jou gekom het. Here, hoe sal ek hier deurkom? Hoe sal ek die mense weer in die oë kan kyk? Here, hoe sal ek kan opstaan? Ek lê hier in hierdie modder. My woord vanmôre aan jou is, moenie jou droom laat vaar nie. Staan op, kind van die Here, staan op in die naam van Jesus. Al is jy in die gutters, al het jy diep geval, al het jy so ver weg verdwaal, staan vanmôre weer op in die naam van Jesus en oorwin hierdie versterkte stad in jou lewe. Here, kyk wat het die drank aan my gedoen. Here, kyk wat het die verdowings aan my gedoen. Here, kyk wat het sonde en ongeregtigheid aan my gedoen. Here, kyk wat het die landse ekonomie aan my gedoen. Here, die politieke stelsel in ons land, kyk wat het dit aan my finansies gedoen. Here, kyk die omstandighede, kyk my kinders. O, Here, waarheen gaan ek? Wat sal ek sê? Maar ek het vanmôre vir jou 'n woord. Moenie jou droom laat vaar nie. 'N jong seun, het in sy hartjie lyk het so vir my, ek kan verkeerd wees, maar dis hoe ek dit dink. Dit lyk vir my, agter die kraal, agter die skaap, daar by die kraal, of in die veld, het hy hier sy gedagte gedink, hoe gaan hy hier die vesting inneem? Hy het Goliat verslaan, maar sy, dit was nie vir hom die Alfa en die Omega nie, hoor. Hy het daar vandaan 18 myl in die nacht gehardloop na die vesting toe. En dat hy hoofd daar gaan neersit, so dat hulle kan sien, ek kom. Vanmôre, halleluja, sê nou liekie, sien my kom. O Heer, ek kom na u. Heer, ek kom, sien my kom, o Heer, ek kom na u. Vat vanmôre my swakke hand in die magtige. Here, tel my weer op, Here. Ek dink so aan Simpson, toe hy ingelei word, deur ou leentjie, so jongeling hier in die hand, bestap die vors van die Here hier binne in die paleis en in die tempel van die afgode. En hulle sit daar, en hulle spot met hom, hulle lag met hom, hulle prys hulle afgode, en hy is hier in die gutters, hy is hier in die modder, hy het God se werk te na laat kom, en hy te leer gestel, en hy bid, hy sê, gee my nog net een kans, gee my nog net een kans, ek vraag vanmôre, net een kans, is dit dag vanmôre in jou huis. Daar was tye dat jy die Here gedien het. Daar was tye wat jy naby aan God gewandel het. Vanmôre roep ek soos 'n Simpson, gee my nog net 'n kans, Here. Gee my een kans, dat ek my kan wreek oor een van my oë. Hy vra God, hy sê, gee my nog net 'n kans. Ek dank God, wat die stem van Simpson gehoor het. En wat daai dag een van die machtigste oorwinnings in sy lewe bewerkstellig het. Vanmôre wil ek jou vra, maak jou oë so toe vir 'n oomblik. Jy wat vanmôre in die huise is, sluit jou oë. Vra die Here nog 'n kans en 'n geleentheid. Here, ek kon soveel verder gestaan het. Here, ek kon soveel meer vir u gedoen het. Here, ek wou 'n beter papie en 'n beter mamie gewees het. Here, ek moes na my familie omgesien het, maar ek het nie. Here, ek het soveel keer teleur gestel. Here, ek het soveel keer gefaal, soveel keer. Here, my God, ek roep vanmôre na u. Sal u nie aan my dink vanmôre nie. Ek lê hier buitekant Jerusalem. Leek jylle onder in die gutters. Ek wil vraag,
Help my vanmôre om hierdie vesting in my lewe oor te neem in die naam van Jesus. Halleluja, ek vra u vanmôre. Waar jy sit vanmôre, ek gewaar die salm van die Here hier by my. Vra ek jou nou, staan op in die naam van Jesus. Sê Here, dis nou genoeg. Satan, lank genoeg het jy my lewe geregeer, maar hierdie môre vat ek die oorwinning. Onthou, Dawid het hierdie vesting ingeneem deur die watervore, deur die modderslote, deur die tonnels, in Engelse woord, deur die gutters. Jesus het op dieselfde plek gekom en het die oorwinning behaal deur die prys te betaal vir ons sondes. Op dieselfde plek, op die hoogte van Golgotha, het hulle hom opgehaal. Hulle vasgespijker aan die kruis. En het daar gehang. Hy is tentoon gestel. Die ander het met hom gespot. En van hom gesê, ander jy verlos, verlos nou jouself. As jy die Seun van God is. Maar min het hulle geweet. Sy oog het verder gekyk as Goliath. Min het hulle geweet. Ding gaan nou gebeur. En wie jy? Ek wil vanmôre vir jou sê, dinge kan ook nou vir jou gebeur. Bid saam met my. Glo saam met my. O God, ek staan op u woord. Ek mag dalk nou hier in die ketter wees, maar môre vat u my uit en ek behaal die oorwinning. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek kom vanmôre so na u toe. Here, hoeveel keer het die duivel nie ha-ha oor ons geskreeu nie? Hoeveel keer het die duivel nie om verheug en ons vijande oor ons nie. Maar Here, vanmôre staan ons op, soos daai verlore seun, en hy tot homself gekom en opgestaan en sê, ek sal teruggaan na my Vaders huis. Vader, vanmôre kom ons terug na u. Here, daar is andere buite wat na hierdie woord luister. Here, staan by hulle stil. Hoor hulle smekinge vanmôre. Hoor hulle hartsugtinge vanmôre. Here, tel hulle op, Here Jesus, tel hulle op. Hulle wat baie verloor het, geef jy van hulle terug. Hulle wat in benoudheid is, hulle wat nie meer beheer het oor onsself nie, maar dat die duivel so regeer vanmôre, wil ons die werke van die duivel bestraf in Jesus naam. En ons wil vir u sê, sit hulle vry op hierdie oomblikke. Gaan met u kinders, bewaar u kinders. Hou hulle so dig onder die kosbare bloed. Ek bid dit in Jesus naam.